Hoekom voel ek jammer vir hom nie, Veroniek? Wat se tipe mens is ek? Annette is hier engel, nee. Want ek sien nie jou vlekjes nie. Sien wat ek sê nie. Hy is baie jokke in een sin. Ja. Hoe gaan een mens nog interessaat op jou kleindochterse drome? Jawel, te sien wil. Nie meer wat. Ek soek een man wat sy sê kan sê. Kelders van Geheime, vanaand om 6:00 op ETV.